Broers en susters in die geloof, ons is saam in die Here se teenwoordigheid. En dit bly 'n voorreg en vanoggend Palm Sondag, ook goeiemôre vir u wat inskakel op die radio, een van die Tanikwa, die van dit later op die uitsending op YouTube kyk, baie welkom. Mag die Here op 'n besondere wyse in hierdie tyd van die kerklike jaar ons aanraak deur sy gees, ook soos hy beloof. Ons aankondigingsete ontvang by die deure. U het nou op die bord so vinnig gesien. So ek gaan net so vinnig deurgaan, net so vinnig vir ons mekaar herinner. Die vroubediening se herwinningsprojek. Jy kan daar so 'n bietjie lees op die blaadjie. Dan Pauline wat met verlof is. Jy sien daar van 3 April tot 2 Mei. Die kerkkantoor is wel oop, so ons het reëlings getref, so u is welkom besigheid te doen soos enige tyd. Kom gesels gerus met ons. Plaveisel by die kerkkantoor, het gelees daarso, die area wat so 'n bietjie ongelyk is en so as dit reën so sleg is, daar gaan plaveisel gelê word en jy sien die inligting daarso. Jy kan wel die kerkkantoor bereik net op die gras parkeer en deur die paadjies dan te gebruik. En dan broer Eben van Skalkwyk was nuwe diaken verkies. Ons sê ons dink aan hom en dan Lijdensweek, hierdie week van elke maandag of maandag van tot donderdag elke aand 6:00 Lijdensweek. Jy sien daarso die temas. En dan volgende Vrydag, Paas Vrydag, ons nooi uit, Goeie Vrydag, nagmaal in die kerk. En dan volgende Sondag, die hoogtepunt van ons geloof, die opstanding. En ons nooi uit om ook deel te hê daarin. As jy vriende het wat Paas naweek kom kuier, bring hulle gerus saam. Jy is baie welkom. Dit is so ver. Broer en suster, die res kan nie maar rustig op die blaadjie deurlees. Nou ja, dis vakansie en die katechese skool is gesluit. Maar ek is reg hier met 'n stoeltjie en 3 koekies. Ek weet nie of jy jong mense is, ek het nou nie soveel gesien nie. As daar jong mense is wat wil vorentoe kom, jong maats, dan is julle welkom. Ek sien een maatjie, maar ek dink hy gaan dit maak op sy eie nie. So, jy kan 'n koekie later kom kry, hoor. Jy kan my koekie kom kry net nou, hoor. Goed. Maar Lijdensweek, 'n belangrike tyd. 'n Tyd wat mense so gewoond raak aan. 'n Tyd in die kerklike jaar wat mense Maar so as jy val so half in die jaar en dan sê jy vir jouself in die week, sê mense, kan jy glo, dis nou weer April, dis alweer lijdenstyd. En so gaan mense deur lijdenstyd sonder om baie keer die diepte en die waarheid daarvan weer opnuut te besef. Veral wat ons wat groot word in die kerk. Vanoggend is Palm Sondag. En Palm Sondag by uitstek is die geleentheid wat die misverstaan van God se genade vir ons so duidelik maak. En vanoggend gaan ons in Lukas een stukkie verder lees, om mekaar te herinner aan groot God se groot genade, en hoe ons moet wakker wees, en met oop arms en oop hande en oop harte, ook hierdie genade van God elke dag aanvaar. Ek gaan ons een stukkie lees. Hierso in Jesaja 59 vers 1 en 2, die bekende woord, die arm van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te doof om te hoor nie. Dit is julle oortredinge wat 'n skeiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle stuur nie en nie na julle wil luister nie. Bekende teks, 'n teks wat praat van sonde, 'n teks wat praat van God wat hartseer is as ons baie keer nie leef soos hy van ons vra nie. Broer en suster, wat het dit gekos om hierdie verhouding te herstel? Dit het 'n lydingspad gekos. En waar die leiding van die Here Jesus begin, die leiding het begin toe hy gebore is. En so het ons 'n pad saamgestap die laaste paar weke, en ons het met simboliek, met kersse probeer aandui, hoe die lig wat na die wêreld toe gekom het, stelselmatig uitgedoof is, na liggaam en na gees. En vanoggend, Palm Sondag, dink ons terug, aan die skare wat palmtakke gewuif het en kleer op die pad gegooi het en gesê het, Hosanna, hier kom die seun van Dawid. En 'n week daarna, toe sê dieselfde mense, kruisig hom. Kruisig hom. Dis wat die pad wat Jesus geloop het. En dis wat het gekos het dat Jesaja 59, wat een ek gelees het nou, dat ek en jy na die Here toe kan kom en sê, Here, dit is so. Dit is so dat ons sondes maak 'n skeiding tussen ons en U. Dit is so, Here, dat ek nie eers dink om te sondig nie. Baie keer doen ek sommer net verkeerde goed. Maar Here, dankie dat daar hoop gekom het. Dat daar hoop gekom het, dat die lig nie vir ewig uitgedoof is nie. Maar dat die graf oopgegaan het. Dat daar hoop gekom het.
Kom ons sing 'n lied, 'n gebed, nader tot die Here. Nader tot die Here, Psalm 38, terwyl jy bly so soet sit. Gebed, versoek, Here, ons wil nader tot U. Ons spoor mekaar aan, nader tot die Here. En dan vind jy, hy sal getrou, ook nader tot jou. Dis die boodskap, dis die hoop, ook van die lydenstyd. Deur die trane heen, is daar hoop vir jou en my. Terwyl ons so sit, kom ons sing hierdie lied. Aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Amen. Broer en suster, en so bely Dawid in Psalm 24. En dis die hoop, omdat alles, omdat u en ek aan die Here behoort. Daarom het die Here ook gekom, en Jesus gekom, om ook dit wat aan hom behoort te kom herstel, nie te kom maak, 'n nuwe tyd aan te breek. Daarom het ons hoop vanoggend. Daarom kan ons mekaar vriendelik groet in die naam van die Here. Genade vir julle en vrede vir julle. Van God wat ons Vader is en van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees, ons trooster en die lewendmaker. Amen. Kom ons staan, dan sing ons 'n pragtige loflied saam en daarna kan jy ook bly staan vir die geloofsbelydenis.
ons suster, dit was die lofsange gewees, daai dag toe Jesus so met die donkie in Jerusalem ingaan. Die mense het gesing, Hosiana, seun van Dawid, oortuigend, maar 'n week later toe sing hulle 'n ander lied. Een ek wat in die Here behoort. Ons hoef nie net eenmaal 'n jaar of eenmaal in 'n spesiale tyd die Here se naam te groot te maak nie. Ons het 'n belydenis wat ons leef. En daarom nooi ek jou ook saam met my uit om ook dit wat ons glo, dit wat ons leef elke dag, dit wat mense in ons lewe sien, dat ons dit ook sal bely, ook hier saam, medegelowiges. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Die opstanding van die vlees. En 'n ewige lewe. Amen. Jy kan maar sit. Broer en suster, voor ons 'n paar verse uit Lukas 4 saam lees, kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel is, Here, dankie dat ons kan saam bid. Dat ek kan voortgaan, Here, maar ek weet ook elkeen van die broers en susters, ons wat familie van mekaar is, ons wat familie van U is, ons stem in. Ons stem saam. Ons stem saam, Here, dat U die Here is. Dat U Here Jesus wat gebore is, dat U oor die lydenspad gestap het. Ja, Here, U wat aan die kruis gehang het. U wat opgestaan het. U wat vir ons die woord gegee het. Die Heilige Gees wat dit lewend maak. Die woord vir ons lewend maak. Ons erken U as die Here. Ons sien die liefde raak, die genade raak. En ons eer U daarvoor vanoggend. Maar Here, dan wil ons ook ons sondes bely. Dan wil ons ook erken, Here, dat ons maklik met die mond lofsange sing. Maar Here, dikwels dan lyk ons lewe nie so nie. Dan sien mense nie die vrugte nie. Vergewe ons, Here, waar ons baie keer meer in onsself dink as in U. Here, dankie vir die hoop. Die hoop wat gekom het na die wêreld toe. Dankie Vader dat ons kan kom bid. Bid, Here, nie net vir mekaar nie, maar bid ook, Here, vir 'n wêreld wat U nodig het. 'N Wêreld, Here, wat baie nader is as wat ons baie keer dink. En so bid ons, Here, vir elke man of vrou of kind wat U op elke van ons gemoed lê. Hulle aan wie ons nou dink, wat ons wonder en hoop, dat miskien moes hulle ook vanoggend in die kerk gewees het. Of miskien moes ek dalk net ekstra moeite hierdie week gedoen het. Ons bid vir hulle. Here, elke van ons weet wie U, Here, op ons hart gelê het. En so bid ons, Here, dat U ons sal gebruik. Ons, Here, wat nou net bely het dat U ons Here is, ons koning is, om ook in hierdie tyd, hierdie besondere tyd van die kerkjaar, die goeie nuus uit te dra. Dankie daarvoor. Dankie vir die voorreg, Here, dat U mense gebruik. Mense soos ek en elkeen van ons, elke gelowige, gewone mense, sondaar mense. Here, om die goeie nuus te bring, dat U ons lidmate, ledemate van die liggaam noem. Here, U wat ons hoof is, wil U ook voorgaan. En ons ook lei in hierdie tyd. Vader, ons bid vir hulle wat vanoggend nie by die kerk kan wees nie. Hulle, Here, wat siek is. Hulle wat luister ook na hierdie uitsending op die radio. Hulle, Here, wat fisies siek is en geestelik afgestomp en moeg geraak het. Here, ons bid dat U hulle sal aanraak. En ons dink, Here, aan die wonderwerke wat U gedoen het toe U op aarde was. Ons dink, Here Jesus, hoe U gestop het daar waar die kerk en die priester en die belangrike mense verbygeloop het. Ons dink, Here, aan die sagte oë en die sagte hand. En ons bid, Here, dat U op so 'n mate ook ons sal aanraak.
ook ons Here wat U so nodig het vanoggend. Here, dankie dat ons ook die woord kan lees vanoggend met 'n verwagting en met 'n sekerheid dat U deur die Gees ook hierdie woord duidelik vir ons sal maak. Maar Here, ook ons sal regsnoei en ons sal toerus om die sout in die lig te wees soos U ons geroep het. Here, raak ons aan hierdie woord. Ons vra dit in Jesus die Here se naam. Amen. Broer en suster, ons teks vir oggend is daar uit Lukas 4 uit. Nou gewoonlik weet jy Palm Sondag, elke jaar is dit gewoonlik maar 'n gebruik. Dan lees die dominees gewoonlik daai intog van Jerusalem so in die verskillende vertalings, daar waar hy voorkom in die verskillende boeke. Nou vir oggend gaan ons nie die intog verhaal lees nie. U ken dit goed. U het dit laas jaar gehoor en voorlaas jaar en volgende jaar hoor jy dit dalk weer. Maar vir oggend lees ons Lukas 4. Lukas 4 waar Jesus uit Nasaret verdryf is. Sy tuisdorp. Want dit wat by Palm Sondag gebeur het, het lank al terug al gebeur. Dit wat die mense by Palm Sondag gedoen het, het Jesus al beleef, deur sy hele lewe op aarde. En kom ons lees daarvan. Lukas 4 vers 21 tot 30. Jesus is in die sinagoge, sy tuisdorp, en toe begin hy hulle toespreek. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. Almal het hulle instemming met hom betuig, en hulle was verwonderd oor die aangename woorde uit sy mond. En hulle sê, is hy dan nie die seun van Josef nie? Toe sê Jesus vir hulle, julle sal seker die spreekwoord aan my wil voorhou, genees Heer, genees jouself. En vir my sê, ons het gehoor van alles wat in Kapernaum gebeur het. Doe nou dieselfde dinge ook hier, waar jy groot geword het. Maar dit verseker ek julle, sê hy verder. Geen profeet word in die plek waar hy groot geword het, aanvaar nie. Ek sê vir julle die waarheid. Daar was baie weduwees in Israel, in die tyd van Elia, toe die hemel 3 jaar en 6 maande lang toegesluit was, sodat daar 'n groot hongersnood in die hele land gekom het. Doch is Elia nie na een van hulle toegestuur nie, maar wel na 'n weduwee in Sarfat, in die gebied van Sidon. En daar was baie malaatses in Israel, in die tyd van die profeet Elisa. Toch is nie een van hulle genees nie, maar wel na Aman, die Syrier. Almal in die sinagoge was woedend, toe hulle hierdie dinge hoor. Hulle het opgespring, om uit die dorp uitgejaag, en om gebring tot die rand van die berg, waarop hulle dorp gebou was, om hom van die kraans af te gooi. Maar Jesus het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Ons lees tot sover, hartseer verhaal, aangrypende verhaal, maar 'n verhaal wat ook vertel van God se pad met die mens. En ek en jy, wat soos die Jode baie keer sukkel om te hoor, te verstaan. U gaan net nou, as u nou hier so klaar by die kerk is, en ek gaan nou nie so lang preek nie, maar as ek nou lang gepreek het, raak u nou baie honger. En u is lus vir vrugte, iets vars. En dan gaan jy sommer daar na die Food Lovers Market toe, en jy kryf jy daar appel. Jong, en jy wil die appel sommer so eet, maar die vrou sê, nee, hou hom eers tot in die motor. En aan die motor kan jy nie vinnig genoeg die appel vat nie. En toe so hap, toe spat die sop van die limoen, hier oor die kleer. En toe die appel oopmaak, toe sien jy, hierdie appel is 'n limoen. Verbasend, verrassend, onmoontlik. Snaakse goed gebeur in die wêreld. Hoeveel keer is u al verras? Hoeveel keer het iets gebeur in u lewe waar u gesê het dit kan nie gebeur nie. Dit sal nie gebeur nie. En wrind u waar daar gebeur dit? 'N Sneeuman in die woestyn. Ek hoor daar in Israel, daar so kweek hulle dinge wat eintlik in 'n tropiese wêreld plaasvind. Mense doen wonderlike dinge. Jy word verbaas elke dag. Hierdie teks in Lukas 4 gaan oor verbasing. Dit gaan oor om verbaas te wees. Maar is 'n goeie verbaas wees, want broer en suster, Lukas 4 sê vir ons, geloof groei as jy toelaat dat God jou verbaas en jou verras. As jy toelaat dat God jou verras en dinge op jou pad kom wat jy nie beplan het nie, of nie gedink het moontlik is nie, dan groei jou geloof.
En dis die verhaal wat ek en jy ook hier gelees het. Hierso in Lukas 4. En dis die verhaal van Palm Sondag. God wat die mense verras. Dis eintlik die verhaal van Jesus. Wie sou gedink het dat die seun van God in Bethlehem in 'n stal gebore sou word? Dis 'n verrassing. So 'n groot verrassing dat ek en jy Kersfees die Bybel gelees het en gehoor het hoe Herodes groot geskrik het en die babietjie sou doodgemaak het. Dis 'n verrassing. Vanoggend lees ons verder van verbasing. Mense wat verbaas was oor hoe God werk. Omdat hulle gedink het God werk net op 'n sekere manier. Ons lees hierso in hierdie verhaal Jesus is in die sinagoge, die kerk van destyds. En hierdie mense was nie oop vir hierdie verbasing nie. Hoekom nie? Want jy sien broer en suster, om te wag is nie altyd maklik nie. Ek en jy wag baie keer vir baie dinge. En om te wag is nie altyd almal se fortuin nie. Baie van ons is ongeduldig. Hoeveel keer het jy al gewag vir toetse? En dan gelukkig kry jy goeie uitslag. Hoeveel keer het jy gewag vir die kinders se punte? En dan kry jy ook 'n goeie uitslag. En so kom die Here en Jesus kom en hy praat oor wag en verbasing. En hy kom hier so in die sinagoge en hy begin praat met die mense. En hy sê, geef my 'n bietjie daar die boekrol aan van Jesaja. En hy maak op in Jesaja 61. En dan kom praat hy met die mense. En hy kom bring die goeie nuus. En hy sê vir hulle, julle het lank gewag vir die goeie nuus. En die goeie nuus het gekom. Uiteindelik het die goeie nuus aangebreek. En die mense was verbaas gewees. Hulle was eers verbaas gewees omdat hulle gemeen het dat Jesus, hulle Jesus ken. Maar die woorde uit sy mond en die krag wat uit hom uitgegaan het, het hulle nie geken nie. En dit het hulle verbaas. Maar hulle was ook verbaas gewees dat die goeie nuus gekom het. Baie keer gebeur dit mos met jou en my. Ek en jy bid en ons bid. Maar ons bid so asof jy nie glo dat die goeie nuus sal aanbreek nie. En dan gebeur dit wat jy voor gebid het. En as jy so 'n bietjie verleë en so 'n bietjie verbaas ek en jy, dan sê ons maar dit het regtig gebeur. En dan sien mens as te ware die Here wat sê maar het jy dan gedink dit gaan nie gebeur nie? Dat daai selfde houding broer en suster het hier gebeur. Jesus kom en hy preek en hy vertel van die goeie nuus wat gebeur het. Meer nog, die goeie nuus kom staan voor julle. Dat ook hierdie gedeelte lees in Lukas 4, toe wonder ek hoe ek en jy sou gereageer het as jy daai dag in die sinagoge was. As jy daai dag kerk toe gekom het, soos vanoggend, soos elke week, op die regte tyd, en jy het jou regte klere aan, en alles wat jy moet hê vir die kerk, vir jou geloof, het jy, en hier staan 'n man op, 'n bekende man, en hy begin preek, en hoe meer hy preek, hoe meer raak jy bewus, maar hierdie man is anders as die rabbies, die ou rabbi wat laasweek gepreek het, en die een wat volgende week preek, en die jonge rabbies, hierdie man praat anderster, en dan sê hierdie man, God se goeie nuus, waarvoor julle lank gewag het, staan voor julle. Sou ek het geglo het? Sou jy het geglo het? Hoe sou ons gereageer het? Daai dag in die sinagoge het vreemde goed gebeur. Want Jesus kom en hy sê vir hulle, hier's die goeie nuus. Daar het hoop gekom vir jou. God dink nie meer aan jou sonde nie. God het jou vrygemaak. Daar's 'n nuwe tyd wat aangebreek het. En sonder dat die mense besef, stap Jesus op hierdie lydenspad en kondig hy eintlik aan wat gebeur het. Wat ek en jy hierdie week aan dink. En dan staan daar iemand daar agter op in die sinagoge. En die man sê, "Maar is daai man nie Josef se seun nie? Hy lyk vir my bekend." En dan staan 'n ander vrou op hierdie kant vir 'n ander man en hy sê, "Maar dit is so. Ek ken hierdie man." My seentjie het saam met hom gespeel. En dan staan 'n ander man op. En hy sê, nee, wie dink hy is hy? Hy kom sê, hy is God se seun. En dan draai die klimaat. En
En dan gaan hierdie verbasing en hierdie verwondering, hierdie stukkie goeie nuus wat vir iemand daai dag miskien hoop gebring het, dan raak het al hoe minder. En die mense raak kwaad. En die mense raak woedend. En dan lees ons die uiteinde daarvan is, hulle boender Jesus daar uit. En hy wil hom by 'n krans afgooi. Is dit nie maar wat Palmsondag gebeur het nie? Die mense kom en hulle sing lofliedere. En hulle sê prys hom. Prys hom wat in die naam van die Here kom. En die mense het verwagtinge. Die mense is verbaas oor al die dinge wat Jesus gedoen het. En 'n week later dan eindig het by 'n kruis. Broer en suster, mense is vreemd. Kerkmense is vreemd. Hoekom die woede? Waarom die woede daai dag in die kerk? Oor Jesus wat die goeie nuus bring. En mense eintlik met verwondering verbaas moet wees. Soos as jy 'n appel afskil en 'n lemoen binne kry. Wat het gebeur? Jy sien broer en suster, die mense het 'n sekere prentjie van Jesus gehad. 'N Sekere idee oor wie hy is. En ons het al baie met mekaar gedeel dat die mense gedink het Jesus gaan net hulle politiek verander. Jesus gaan weer hulle volk herstel. Jesus gaan hierdie leier wees waarop ek gehoop en gebid het. Mense het 'n sekere verwagting van Jesus gehad. Maar toe gebeur iets anderster. Toe Jesus begin preek, toe begin hy goed sê wat die mense nie wil hoor nie. Toe Jesus begin preek uit Jesaja en hy lees Jesaja 61. Toe raak die mense bewus daarvan dat hierdie redding wat gekom het, hierdie goeie nuus wat gekom het waarvoor ons so lank wag, sluit nie net ons in nie. Dit sluit nie net die hulle in die sinagoge in nie. Dit sluit nie net hulle wat in Israel woon in nie. Maar dit sluit ons vyande in. Jesus kom en hy sê hierdie goeie nuus wat gekom het, sluit die Romeine in. Hulle wat jy haat. Hulle wat jou net nou opgekommandeer het op pad kerk toe. Om iets vir hulle te dra. En jy mag dit nie weier nie. Hulle wat lyding in jou familie veroorsaak het. Hy wat in Rome sit en sê dat hy God is. Skandelik. Godslastering. Jesus kom en hy sê die goeie nuus wat na die wêreld toe gekom het, was ook vir hulle. God het ook vir hulle gekom, want ook hulle is mense wat die goeie nuus moet hoor. Broer en suster, vir die kerkmense, vir my en vir jou was dit te veel. Dit was te veel dat hierdie rabbi, wat daar in die onderdorp groot geword het, en wat hierdie manne wat in die sinagoge gesit het, goed geken het, dat hy hierdie verkeerde goed kom sê. En daarom het die klimaat gedraai. En daarom het die lofsange verander in woede. En daarom wou hulle Jesus doodmaak. Broer en suster, dikwels gebeur dit ook met jou en my. Maar op 'n baie meer verfynde manier. Waaroor gaan dit hierso? Hierdie mense was oortuig dat hulle weet hoe God werk. En hierdie mense in die sinagoge het gedink God werk op 'n sekere manier. God het nog altyd so gewerk. Ons is die uitverkorenes. En ons is belangrik. Ons staan voor in die ry. Ons staan eerste in die ry. En hier kom Jesus en hy sê, God se hoop het gekom vir die wêreld. Broer en suster, hoe werk God? Hoe werk God? God werk baie keer op 'n onverwagte manier. Dikwels kry jy lemoene binne 'n appel. Dit gebeur soms. Onthou jy van Jona? Jona wat deur God opgekommandeer word om die goeie nuus te gaan bring. En dan Jona wat nie so gemotiveerd was nie. Want Jona was nie lief vir die Assiriërs gewees nie. Hulle was die vyand. Hoe moet ek nou vir hulle die goeie nuus gaan bring? En toe God vir Jona sê gaan regs, dan gaan Jona links. As God sê vir Jona, stap bietjie nader, dan gaan Jona al hoe verder. En ons weet hoe die verhaal uitgedraai het. Ek en jy, ons sukkel hiermee. Ons sukkel baie keer om God se manier van werk te verstaan. Omdat ek en jy baie keer seker is dat ons weet hoe werk God.
En broer en suster, as mens in lydenstyd dink, en die hele pad van Jesus op aarde, dan is daar een ding wat vir jou uitstaan, en dis dat God jou inderdaad verras. Dat geloof groei, daar waar God jou verras. Onthou die man aan die kruis, wie sou vir daai man 'n kans gegee het? Daai man wat Jesus gelaster het, en sy vriend wat gesê het, volgende week praat ons daaroor, Here, dink aan my, wie het hoop gehad vir daai man? Dis 'n verrassing gewees, vir daai man, toe Jesus sê, ek dink aan jou, vandag sê jy saam by in die paradys wees. Broer en suster, hoe werk God? God werk baie keer op maniere, wat ons nie aan dink nie. Hoekom het die Jode gesukkel? Want die Jode, destyds het soos ek en jy baie keer ander idee gehad. As jy die verhaal lees, dan dink ek, Jesus was hartseer gewees. Jesus was hartseer gewees, omdat hy in hulle harte gekyk het, omdat hy gesien het, wat het die Jode gevra? Die Jode so wonderwerke. En op 'n ander plek, dan sê Jesus het ons sommer so, hy sê, vir julle om te glo, vra julle wonderwerke. En dis ook om Jesus hier die tweede deel van die verhaal, hieroor praat. Want vir die Jode, was wonderwerke die bewys, dat God aan ons gedink het. Maar ongelukkig was die wonderwerk, vir die Jood net iets, wat gebeur het. En hy het nie verder gekyk nie. En daarom kom Jesus en hy sê vir hulle, ek gaan nie wonderwerke hier by julle doen nie. Ek het baie wonderwerke gedoen in die plek, daar waar die heidene woon. Maar hier by julle, gaan ek nie weer wonderwerke doen nie. Hoekom nie? Want die Jode het net agter die wonderwerke aangeloop. Hulle het as te ware gesê, maar Here, ons sal glo dat U God se seun is, as ons iets terugkry. As U vir ons iets doen, dan glo ons. Maar as U niks doen nie, dan weet ek nie so mooi nie. Dan is U nog die timmerman se seun. Daarom kom die Here Jesus en hy vat hulle terug na hulle geskiedenis toe. Hierso in vers 24 tot 27. Kom sê Jesus, gaan kyk bietjie hoe werk God in die Ou Testament. Dit wat julle goed ken. Julle wat nou hier sommer in die sinagoge sit. Hy sê, onthou bietjie. Daar was baie weduwees in Israel gewees. En na wie toe gaan God? Hy gaan na weduwee toe daar, deur die profeet Elisa en Elia in Sidon. En daar's baie malaases gewees wat genesing nodig gehad het, en wie maak God gesond? Hy gaan na Aman toe. En die klein Joodse dogtertjie vertel van die lewende Here. Met hierdie twee voorbeelde wil God vir die Jode en vir die gelowiges vir jou en my opnuut herinner. En hoe werk God? Met hartseer kom Here Jesus hierso en hy sê, geloof vind jy baie keer die moeilikste tussen kerkmense. En toe ek hierdie teks lees en iemand skryf daaroor, toe is dit eers so skokkend vir my. Maar hoe kan dit wees? Geloof en kerkmense hoort by mekaar. Maar toch, as mens dink aan Jesus se pad, en jy hoor hoe Jesus met mense praat, dan vind jy baie keer dat Jesus baie keer die minste geloof gekry het by hulle wat behoort om raak te sien. Keer op keer kom hier Jesus en hy doen wonderwerke. En dan loop die mense weg. En dan waar gaan Jesus? Jesus gaan in die Samaritane toe. En hy gaan sit daar by 'n put, by 'n vrou, wat al baie keer getroud was, en hy ken haar story. En hy bring vir haar hoop. En dan kom Jesus en hy wil die mense leer oor barmhartigheid, en wie gebruik hy, wat 'n voorbeeld gebruik hy? Hy sê, daar was 'n Samaritaan gewees. Daai mense wat julle nie van hou nie. Daai man was die man wat geregtigheid gekry het. En dan kom die Here Jesus en hy leer ons oor gebed. En dan wat 'n voorbeeld gebruik hy? Hy sê daar was 'n fariseer en 'n tollenaar gewees. En die tollenaar was die ou wat nie mooi verstaan het nie. Die fariseer. Broer en suster, hoor u hoe God werk? God werk baie keer agterste voor hom. Hy verbaas jou keer op keer. En dis wat Palm Sondag gebeur het. Dat die mense het 'n sekere idee gehad oor hoe God werk. God werk op 'n ander manier.
En dit het hulle woedend gemaak. So wat hoor ons hierso? Ons hoor hierso dat God jou keer op keer verras. En dat jy in die verrassing is. Die oop hand ontvang waar ons geloof baie keer groei. Hierdie gedeelte sluit af. Hierdie gedeelte sluit af waar Lukas vertel hoe die Jode eintlik God se grootste geskenk wat dood maak. Jesus begin die preek in die sinagoge uit Jesaja 61. En hoe meer hy praat, hoe meer hoor jy die goeie nuus. En dan die ironie. Die mense druk hulle ore toe en hulle sê ons wil nie die goeie nuus hoor nie. En hulle wil Jesus doodmaak. Wat was fout? Hierdie mense het verstrengel geraak in godsdiens. Godsdiens was hulle grootste vyand. Want godsdiens vir hulle was nie 'n verhouding met die Here nie. Maar godsdiens was iets wat ek gedoen het. Sekere dinge wat ek moet doen op sekere tye. En dan kry ek in ruil daarvoor sekere genades wat ek geglo. Die Here sê, julle godsdiens is vir julle gevaar. Want binne julle godsdiens het julle 'n prentjie van hoe God werk. En hoe julle dink God behoort te werk. En dan kom God en dan verras hy jou. Dan word die seun van die mens gebore in 'n stal. En dan stap hy saam met gewone mense en dan kies hy sy eerste disippels. Nie die kerkleiers nie, maar hy kies vissermanne. En dan stap hy saam met hulle. En dan leer hy hulle oor 'n koninkryk. 'N Koninkryk wat groter is as wat die Jode dikwels gedink het. Dis verrassend, dis vreemd. Maar dis hoe God werk. En hoe eindig hierdie verhaal? Vrydag, dan sien ons 'n kruis hiervoor. Dan sien ons verrassend, hoe eindig hierdie verhaal? Eindig met die dood. Die dood van God se grootste geskenk. Maar is genadig dat dit nie die einde nie. Van die grootste verrassing kom nog. Na 3 dae het die graf oopgegaan. Na 3 dae het gebeur wat God gesê het gaan gebeur. Eindelik nie 'n verrassing nie. Eindelik iets wat die disippels en die gelowiges behoort te weet. Maar keer op keer verras God jou. En volgende week nooit jy uit Paasondag. Ek gaan ons aan Johannes 'n bietjie kyk. Hoe die disippels ook verras is. Waar hulle eindelik nie verras behoort te wees nie. Want Jesus het gesê hy gaan opstaan. Maar so groei die geloof. So groei ons geloof. Broer en suster, ek sluit af, wat hoor ons vanoggend? Vanoggend 'n gewone verhaal. 'N Verhaal wat vertel van Jesus wat begin preek het en hoe die klimaat teen hom gedraai het. Selfde wat by Palmsondag gebeur het. Ons hoor hierso dat ons nie te vinnig moet oortuig wees oor hoe God werk nie. Dat ons nie te seker moet wees om te sê maar ek weet presies hoe gaan God met hierdie of daardie persoon werk nie. Dat ons nie te vinnig moet wees om mense af te skryf nie. God werk op vreemde maniere. Ons hoor hierso dat God siens veel gevaarlik kan wees. As dit vir jou klomp reëls en wette is, wat jou laat veilig voel, wat jou blind maak vir God se werk in die wêreld. Ons hoor hierso dat geloof groei. Jy is op 'n bekeerde maniere wat ek en jy nie dink nie. God werk anders. En broer en suster, dit maak jou vry. En dit gee jou hoop. Dit gee jou hoop om te bid vir môre en oormôre. Baie keer bid ek en jy en ons vra ons vir iets. En ons dink klein. En hy antwoord die Here jou gebed en hy gee baie meer. Efesiërs 1 sê Jesus het gekom. En God is by magte om vir julle baie meer te gee as wat julle ooit bid of hoop of dink. Paulus skryf vir die Efesiërs. En hy sê julle dink klein oor God. Soos hierdie mense in Lukas 4. Hulle soek 'n redder wat hulle volk sou vrymaak vir 'n sekere tydjie, 'n sekere plek. God sê ek gee meer. Ek gee meer. Ek gee 'n redder vir die wêreld, vir die geskiedenis, vir die kosmos. Genadiglik was dit so, want daarom sit ek en jy vanoggend in die kerk. Da
daarom sit ons hier, omdat God die wêreld verras het. Daarom het ek en jy tot die geloof gekom, deur die genade van die Here. Broer en suster, mag ek en jy oop wees ook hierdie week. Mag ons vir die Here vra, Here, maak my geestesoog oop en helder, dat ek raak sal sien hoe U werk. Dat ek U nie in 'n kassie sal plaas nie. Dat ek oop sal wees en genadiglik nederig die goeie nuus sal ontvang. Geloof groei, maar God jou verras. Amen. Ons Vader in die hemel is, Here, dankie dat ons ook vanoggend stil kan word en bewus kan word van die teenwoordigheid. Here, dat ek ook net vanoggend na bloot hierdie goeie nuus kon deel, kon getuig van wat U sê. Ja, Here, U wat met my praat, met elkeen van ons praat. Ons wat gelyk is. Ons Here wat ledemate van die liggaam van Jesus is. Deel van die liggaam. En so, Here, wil ons U dank vir elkeen wat vanoggend hier is. Ja, Here, sê U sê so gebruik U ook elkeen van ons genadegawes in die kerk. Want ons weet, Here, U is die hoof. En ons weet, Here, U gee wat nodig is ook vir hierdie gemeente. En ons prys U daarvoor. Vir elkeen se gawe. Op watter manier hy ook al diensbaar is. Elkeen van ons gelyk. Elkeen van ons dien mekaar. Saam dien ons die Here. Here, lei ons ook in hierdie tyd. Ons bid vir hulle wat op vakansie is. Baie van ons jong mense wat weg is. Ons gesinne wat bietjie vakansie hou. Baie van ons kinders. Seën hulle en bring hulle veilig terug. Ons dank die Here vir die goeie nuus. Dat Jesus lewe. Amen. Broer en suster, kom ons sluit af met 'n pragtige lied. Lied 220 vers 1 en 3. Ons kan staan. Genade van ons Here Jesus Christus. Jy mag die liefde van God, jy mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen. Here ons
song.